Christus. Die doop is een van die kerk se twee sakramente. Dit gee sigbare uitdrukking aan die verbondsgemeenskap tussen God en ons. Die doop bevestig dat God ons liefhet en dat ons God se kinders is, solank dit is lank voordat ons van God bewus raak. Die doop getuig die werk van die Heilige Gees. Die genade van God, die liefde van Jesus Christus en die gemeenskap met die Heilige Gees betekenis vir ons hele lewe. Daarom doop die kerk kinders van God. Die doop is nie net vir hierdie kinders en hulle ouers belangrik nie, maar ook vir elkeen in die gemeente. Dit herinner ons aan ons eie doop. Ons glo dat die kerk die opdrag uit die evangelie het om mense in die naam van die Vader, van die Seun en van die Heilige Gees te doop. Die doop in die naam van die Vader getuig van ons nuwe verhouding met God. Die doop in die naam van die Seun bevestig aan ons die verlossing deur Christus. Die doop in die naam van die Heilige Gees is die waarborg dat die Gees van God in ons bly en voortdurend ons lewe nuut maak. Die doop roep ons op om God lief te hê. Het is daarom belangrik dat gelowiges die betekenis van hulle doop sal uitlewe. Ouers en die gemeente moet daarom hulle kinders leer wat die doop beteken. Ons kinders behoort in die lewe van die gemeenskap van gelowiges te kan ervaar wat dit beteken om aan God te behoort. Ek vra dan nou dat broeders en susters sal weer na vore sal kom. Shane, ek vra dan in die teenwoordigheid van die gemeente van God dat julle eerlik op die volgende vraag sal antwoord. Glo julle dat ons en ons kinders nieteenstaande ons sonde deur God in genade aangeneem is? Glo julle dat die evangelie alles wat vir ons verlossing nodig is bekend maak, ons belig in ons belydenis? En beloof julle om julle kind te leer wat die doop beteken en te laat groot word in die geloofsgemeenskap met Jesus Christus? Wat is daarop julle antwoord?